Hallo en welkom hier by Farmspace. Right, dis met groot opwinding wat ons hier so net buite Bronkhorstspruit by Gouwsberg Tulis Stud het. Hulle het môre 'n lekker groot produksieveiling hier so in hulle splinter nuwe veilingfasiliteite wat hulle sommer hier so op die plaas gebou het. Dit lyk regtig 5 ster hier so. Ons kuier saam met Werner vanoggend. Hy het 'n paar van die top lotte uitgehaal wat hy bietjie met ons bespreek van die top bulle. Ons het nou lot 9 hier so agter ons. Kom ons hoor wat sê die man. Werner, hoe gaan dit? Goeiemiddag, lekker met jou. Nee, baie graag. Welkom hier by ons. Daar sê, baie dankie man. Ek moet sê geluk met julle nuwe fasiliteite. Dit lyk regtig goed hier so. Nou, ek dink dit is 'n investment, dit is 'n ding wat jy maar moet doen een of ander tyd in jou lewe. So dit ek dink dit lyk goed en die tafel is nou gedek. Nou moet die mense kom aansit. Ja, nee, ons raak al lekker honger vir die veiling. Daai, nee, natuurlik. Vertel ons weer oor hierdie lot nommer 9. Ek het hom juist gekies om vir julle te wys. Dit is nou hoe 'n tipiese Tuli bul moet lyk. Dis die dagga kleur waarvan ons praat, ook homosogoties poenskop. Yes. So hy kan enige ding vir jou reguit trek met daai poenskop van hom. Uitstekend. Hy daai gene in, hy daai dubbel geen in, so homosogoties getoets. Nog 'n ding wat ek ook wil sê wat ek met die ander bulle nie genoem het nie. Al ons bulle is DNA getoets. Okay. As ek vir jou sê dis die pa en dis die ma dan bulle. Ja, daar's nie twyfel. Daar's nie twyfel nie. Almal van hulle is DNA getoets. Hierdie bulle het ek self ook in my eie kudde gebruik. Ek het hom juis gekies vir sy gehardheid en sy aangepasbaarheid. Daai bul lyk soos hy lyk of hy nou in die veld is en of hy nou gevoer word en as dit is 'n bietjie 'n vroeë ryp tipe bul wat ideaal is vir jou verskallers en ideaal vir 'n drukbeweiding. Uitstekend. As jy nie baie kos het op die plaas, jy Tuli is bekend daarvoor dat hulle nie vol nonsense eters is nie. Hy vreet enige kakiebos, enige ding. Die bul gaan vir jou net so lyk en hy gaan vir jou goeie kalvers produseer met 'n goeie libido. Dit is nogal baie belangrik. 'N bul moet kan werk. Ja. Ek meen hy moet sy job kan doen. Dis sy koeiwaardes, alles is positief. 'n Kalf groei van 108, 'n melkwaarde van 106, 108. So 'n geboortegewig van 29. So ongelooflik. Iets alles wat jy wil hê is hierso in die pakkie. As jy wil gaan vir 'n lae onderhoud tipe bul, is dit die lot om na te kyk môre. Ek dink dit is uiters die definisie van funksionele bulle. Funksionele Tuli bulle, ek meen dit is waarvoor ons met die ras boer. Ons boer in Suid-Afrika, vir Suid-Afrikaanse omstandighede. So jy kan hierdie bul Kuruman, Kalahari, Ooska, waar toe kan jy wolf vat? Hy gaan soek sy voedingswaarde. Jy moet sien hoe lyk die bulle die Tulies daar in die Ooskaap en in Britstown en daai omgewing in die Kalahari, dit is eintlik waar in die Karoo en die Kalahari, dit is waar hulle werklik waar tot hulle reg kom, dat jy besef wat 'n tipe funksionele beeste Tuli werklik waar is. En nietemin hierso kry jy presies wat jy wil hê. Hierdie bul staan nie by die voerbakkie nie. Hy lyk soos wat hy lyk en hy moet die werk vir jou gaan doen. Uitstekend. Werner, ons sê vir jou baie dankie. Baie dankie vir julle, hoor. Dankie vir julle tyd en ek hoop ons sien julle môre. Dis 'n groot plesier. Kerels, daar het julle dit. Hierdie is nou lot nommer 9. Ons het 'n paar ander bulle ook uitgehaal. Een ding wat julle nie moet vergeet nie, is Gouwsberg Tulis is Gold Elite standaard. 'N mens kry nie net sommer daai rating as jy met Tulis deel nie. Hierdie manne het dit. En ek het vroeër gehoor dat in die land is daar min of meer 12 bulle wat 'n 5 ster rating het en twee van hulle gaan beskikbaar wees op môre se produksieveiling hierso by Gouwsberg. So moenie uitmis nie. Weereens is maklik om hulle te vind. Gaan net op Google Maps tik in Gouwsberg Tuli Stud en hy gaan jou reguit hier na die plaas toe bring. Hulle is hierso besig om tafels te dek en die nuwe fasiliteite is op. Dit gaan 'n groot makietie wees. Jy kan nie bekostig om hierdie uit te mis nie. Maar vir ons hierso by Farmspace en Werner Gous hulle hierso by Gouwsberg Tuli Stud. Baie dankie dat julle geloer het. Tot later toe groete. Tot sins. Okay.